En dan... Maar dan gaan we pause. Okay. Pause. Ik zal dus even aangaan, ja. Geloof. Okay. Zo, ja, maar dit op. Rui knopje en dan gaan hij aan, ja. Jezus, loop je tijd. Oké. Okay. Okay. Goedemorgen, vanavond. Dit is een dag. Dit is een enkele hartse geleentheid, maar ook een speciale geleentheid ook. Voor mij is dit het eerste om hier te staan, om zo'n gedenkdienst te leiden. Dit is mijn eerste, en zo is dat ook voor die gezin en familie ook het eerste of een nieuwe fase dat ingeleid is. En ons gedacht dat ook gesels een beetje van ja, dit is hartseer, maar ons het ook toch soos die fond memories, dus onthou. En ons het gedacht, vooral daarop focus die mooie en die lekker die ons kan onthou. Dit is saam met ons neem. Nou, hoekom staan ek vandag hier? Ek ken die familie nou al redelik lank af. Ek weet dit vir my familie teruggaan nie, maar my jongste seun het hier gekuier op die stadion daarso. Dit is al baie jare terug. Ek het 'n dinkie hier ken, dinkie is weer 'n dinkie. En nou sit die mense nou, julle gesin hier ken, en ek het in die vorige program om by die mense gesin ook ontmoet. Dit is so alle hartseer dat mens by begrafnis of gedenkdienste by mekaar kom en dan gesels die mens mis baie keer die kykers tussenin. En so weet nou, ons sien mekaar so min eintlik om te gejaagde lewe. Maar ons sal vandag stilstaan by Barend. Almal van julle ken hom op verskillende maniere, verskillende agtergrond. Ek het so 'n videoetjie gemaak van al die nodige, so vir die afgelope die video net gespot. Voor ons verder gaan, kom ons sluit in die oë. Dankie Here dat ons hier saam kan wees, familie en vriende, waar ons Barend's lewe kan gedenk, kan terugdink, en die fond memories ook. Ja, ons gaan hom mis, ja, daar is 'n leemte, en ons het soveel gedagtes, ons gaan koester, en ons gaan vashou. Dankie dat u Barend gegee het, vir soveel jare, vir sy familie ook, en vir die voorbeeld wat hy gestel het ook. Heere, ons vraag dat jy met alles sal wees, wees die familie besonder, ondersteun hulle, gee die vertroosting, gee die nuwe moed, staan hulle by. Dankie dat ons hulle in die hande kan stel. Dankie vir al die genade en liefde. En dat is die weder, waarom ook met u is. Ons bid Jesus Christus naam, amen. Daar is twee tekstverse wat ek eindelijk aan gedink het, ek gaan die een sommer noem, Johannes 14 vers 6, is een tekstvers wat in my, by my hart leef, is een tekstvers wat ek, as die versier die uit, die Heere aangeneem het, en dit is die tekstvers, Johannes 14 vers 6, waar Jesus het gesê, ek sê weg, die waar in die lewe, en ek gaan die Vader al die in my nie. In die vers net voor dit het gesê, ek gaan vir die plek te bereid in die Vader. En nou is het aanstip in die tekstvers 10, is in die sense 4, vers 13 tot 14. En van al die middelste deel wat ek eindelijk uitleg, moet nie so hartseer wees, soos ongelovig is, wat geen hoop het, want hulle geliefdes doodgaan. Ons glo mos, dat Jesus aan die kruis dood is, en dat hy daarna in die dood opgestaan het. En so gesê het, wat is keer gesê, dit gaan ons plek bereik. So ja, daar is een hartseer, maar daar is ook een hoop, as een nieuwe lewe wat voorleef. En ons weet ook, wanneer ons by die Here is, enige pyn en lyding en hartseer is verby. En ons het daar die vrede wat ons kan hê. En ek hoop vir die familie ook, dat daar die vrede op julle sal wees, dat Barend, pa, opa, man lief, hoe jy begroom het, dat hy by die lewe plek is. En jy daar vertroosting sal vind ook.
En dit is die plek wat ons allemaal daarop kan gaan. Dit plek wat ons allemaal beskikbaar is. Nou, dank je voor voorrecht om die dienst te kan leiden. Dus is voor mij nog eerste, maar hoe kom je? Ik heb baie, ik heb een paar keer gepreek al, maar nog niet uit dienst is die geleid nie, maar soos ek sê, as jy nog oorgewinne en die ervaring in. En jy gaan daar kyk met jy te gaan verlang, of dinge oorkom met jy achter daar kyk gaan wacht. Kom, vertel my met my gebeur het ook, as een voorbeeld. Ek en my gesin het in die straat kom bly, nou, ek is kind groot geword in die straat. Ek was in die pad en in die dag is gebly, het daar gesin. As ek iets wil geweet het in die straat, nuus of een dokter of iets, dan vry die tannie, daar is. Sy het alles gebeur. Nou ja, ek is hier weg, ek is so 17 jaar later, is ek terug in my gesin op, en ek van die daar is, natuurlijk, onmiddellik contact met nagemaak, weergevraag van die dokters, en al die goeders navraag gedoen. So paar jaar later is van die daar is toe oorlede. En ek het geweet, haar dienst is die maandagochtend, maar ek kon nie die tyd onthou nie, en die maandagochtend toe wakker word. Eerste gedagte toe kom opgekom het, dat wat my daar is, hy sal nie hoe laat het is. Met hulle besef ek en dan, sy is daar nie. Nou, so gehele oomblikke hee, met hulle miskien nie so'n vraag of dink of sê, dat, papa is nie daar nie, of papa is nie daar nie, waarom is nie daar nie? Ons gaan dit ervaar. Maar kom ons focus dat ook meer op die, die mooi, en ons kom ons hou die herinneringe. Dit gekyk die volgende. Ok, kyk om later. Ek het een hele paar boodskaps gekry van mense geskryf het, en het weet het oor hulle van baring onthou. Maar ek het gedink ek gaan met daarom focus maak. Want ons is hier om te gedenk, om te onthou die mooie, die lekker, die herinnering ook. So ek gaan dit voor lees en daar focus vandag, en nie so sê ek een boodskap vir my gaan oorlewe nie. Van die goed sal weer bekend klink, nou ja, ek is in die gespoor lof, so ek nie die hand op te steek, as hulle ek ken julle aan die gehoor, en hoor dit nie. Almal het van Baring geken as Breinkie en Boeta weer, soos hy ook na homself gewys het. En ek het ook verneem, dat is dat ons het denk dat iemand gedink het, maar ja, hy het een groot familie. Want almal sê broer, broer, broer. Ek kan verstaan, jy het ons op baie broers nie. Maar, almal het ook geken as Breinkie en Boeta. Hy was uit werkend en plus getrouwe man, was trots op sy werk, hy is een ware mense mense. En allemaal het om geken. So kijk hier, veel mense hier sê dit so, daar is mense het om geken het. En hy is altijd positief en niet geklaar nie. Dit het altijd goed gegaan met om in spuite van terugslaan. En ons weet wat terugslaan in die leven, ondanks op een groot terugslaan ook. En dit kom sterk, die het al die boodskapies wat hier het. Visvang. Hy is as liever visvang en vir die see. En visbraai, oh, dis dan kom, dis visbraai, visbraai, ek het iets gemis met my. Hy was die beste visbraaier, het is altijd vir my groot plezier, om vir allemaal te bederf, te lekker gebraaie visie. En oor, kon hy dit uitrek vir nog een lange kuierkie. Hy het altijd met een ou stoute lachie vertel, toen hy en Kobe by handloop gaan visvang het, met die groot, met die boot. Dan raak hulle aan die kuier by handlik hotel en los die boot sommer by iemand sy huis. En as hulle die volgende na hom teruggaan, kan die een van hulle onthou van wat precies alles gebeur het, die waar die boot bestaan is, as jy vind. Dan moet hulle handlik aan weer deursoek. Ok, waar is die boot? Wat is nog gelost? En dan een kruis karavaan sê die persoon
hy was die kampkommandant van Kruis. Hy was altyd bereid. Altyd daar hier, ek het iets aangeraak, kom ek uit die leie. Hy was altyd bereid om te help. Ook die tydelike kampers, dat my Kruis op vakantie hadde. En na die harde werk, het hy verdwyn vir welverdiende perfectie, saam met allemaal. Opa het geleef vir sy die klein kinders. Hulle het soveel kwetsamdom gehad, en natuurlijk het hulle met alles weggekom by opa, maar dis nog wat vir opa dit is, nie. Hy moet nie die aandag vir ma vir pa sê, of oma sal sê, nie. En hulle het natuurlijk weggekom met alles vir opa. Hy het afgesê, los die kinders, hulle speel so lekker. Die herinneringen sal verewig wees. Die herinneringen verewig. Hy was baie lief vir sy familie. Lizet, die kinders, skoonkinders en sy kleinkinders. Dis diepe gedagte wat ons graag wil onthou. En jy het elke nog ander gedagtes ook. So lekker is om na die tyd, van het al kopje koffie gestels, nog vir die met mekaar te deel. Want dit was allemaal vir ons een sikkerte herinnering. Ek gaan dit liefst lees, wat die familie over my gegeet, om te help die herinnering te onthou. Maar voor ons daarmee kom, gaan ons die God doen eers. Boetie, dis wat ek jou genoem het, en dis wat jy vir my is, my boetie, wat ek nooit gehad het nie, sjoe, ek gaan jou mis. Ek hoor jou stem as ek vraag, hoe gaan dit boetie? En altyd was dit, nee, baie goed, nooit het jy gekla nie, dit het net altyd goed gegaan. Ek sien jou glimlach en trots op jou gesig, as jy praat van kinders en die liefde wat uitstraal, as jy van klein kinders praat. Ek sien hoe jy sal sit en tegen kyk met jou geliefde vrou en jou kykie. Ai, ek gaan jou mis. Die wereld weet, nie in ons wereld, het op ons vergeetlike, goeie en geliefde mens en pa en opa verloor. My troos my daaraan, dat die lewe was vol vol seëninge met jou gesin en kleinkinders. Lekker om vast te hou. Ons hemelse Vader het nog 'n engel nodig gehad, en nou is jy by opa en oma en toe na die siska. Rus in die arms van die Here, my boetie. En dat jy ook verlang, ek sê jy nooit vergeet nie. So hier op aarde sê jy altyd by die lewe vir ons wat agterblyf. Tot wees is dit ook nie, vir my. My broer, nee pa, ek het pa's seun. Ai pa, ek het 4 sisters en weet nie enige broers wat ek het nie. Dit het lang geneem om pa's seun te word. Maar sal my wat wil gee om pa's broer genoem te word. Ek kom met 'n soen en druk van my die. En die ouman het my net gekyk en gesê, nee, oor hel, as ek hom voor die kop of die bank hulle gesoen het. Ek sikker nog my skoonman, en ken my steeds die bank. Ai, skoonman. Jou my is geskuldig, hoor. Later as ek kom kyk, was dit, yes, ja, hoe gaan dit? En dan kyk die soen en die stijde druk daarby, en ek is pa's ou seun. Van dag 1 af het ek welkom gevoel. Dat was nie een dag wat ek gevoel het, dat ek een deel was van die familie nie. Nie eens die dag, toe ons die nuus moes oordra, dat pa's dogter van my volle hulle dink het nie. Ek kan maar net dink my volle hulle dink het. So dat is so ek toe pas, he. My broer het nou en nou dan ek geklik, maar dan het pa het ons nie gesê nie. Pa was my pa, want ek het nie met my pa gehad nie.
En dankie van die domino speel. Lekker versprei en die geduldige oupa wat pa vir ons kinders was. Van pa se skoen sien. Hoe is dit lekker om sy goed te lees? Lekker. Liefste pa, wie sou kon dink ons tyd saam sou so vinnig voortgeknip word? Niks is nie te veel. As ek jou vra hoe dit gaan, was dit altyd goed, ongeag omstandighede. Geduldig, sag en liefdevol. Ek onthou, ek kan dit so visualiseer hierdie ene. Ek onthou pa my boude met 'n tuinslang afgespuit het. Want doeke hy was nie teer die bakkie. Ek weet nog, dit is wat ek die dag toe ek my eie kinders het, kon ek sien hoe liefde uit pa straal. Pa sy enigies doen vir hulle. En hier is aan die ene, wonder pa sy hande nou opsteek. Pa het my geleer brei, groot het of nie al was met die basics. As daar domino's gespeel was, of moes word, het pa altyd die domino's op die tafel neergeplak en gesê, vat jou nanas. Ek mag nou nog vir altyd pakke soos. Daar is nog soveel wat ek saam met pa wil doen. Die laaste kerkje staan, die laaste verjaarsdag en vadersdag. Ons moet ook gemis. Pa sê goed, sal ek onthou. Goed soos, moet nie vir jou pa sê nie, die kap net zip, of al wel, my woord is min, my hart is seer. Ek sal net pa sê my sê te bly, en die stuid het ek iets geestelik mis. Rus sag by Jesus' voet in die liefste pa, tot mekaar wil sien, van binnen die. Hier is ou dat hier ook, dat die man, my opa was die beste, dit is goed om te hoor. Opa is saam met my gespeel, of was hy altyd listen. Van klink het af het opa gesê, die blauwe jeep waarmee ek speel, syne is. As ons kon kyk het, of opa na ons toe gekom het, sy opa altyd vra, waar is die blauwe jeep? Opa, ek gaan jou baie mis. Al die saam speel, bakkie in, en saam in die bed klee. Oupa sy blootjie, sy het altyd veilig hou. Lieve oupa. Lees het nou, hoe is het eigenlijk gespeer? Oupa sy kleinkind skryf. Oupa was, en sy altyd, my first braai jero wees. Verspraai hier, mooi. Opa my geleef van bokkoms eet. Ja, jy het ons kan toe aan as bokkoms daar nie. Min vis daar sê. Opa my geleef van bokkoms eet en altyd so chocolate en chips met ons gedeel. Domino's kan opa die beste speel. Toen ek so mooi geleef is die opa, dat ek selfs op opa kon leef. Hy het goed geleer, nee. As dit gespeeld is woord, was opa altyd bereidwillig om saam te speel en nieuwe speelties te leer. Hy het saam met ons gesweem, stories gekyk en in die bed geleer. Opa sy liefde kon enig iemand sy dag beter maak. Opa was my enigste opa. My hart het opa baie verlang. Die boodskap bewys die liefde baie duidelik, die wederzijdse liefde. So mooi dat dit lees, is my lekker om dit hier met kan deel. Daar gaan persie af. Ek kan nog nie glo dat pa so vinnig van ons weggeleen is nie. Dit voel ons onwerklik, ons harte is gebreek. Ek sal altyd ons lekker tyd onthou. Die lekker braai naweke en vir altyd lekker visbraai. Dit is altyd 'n wenner
en pot altyd so uitgesien na 'n lekker stukkie gebraaide vis. Daar's niks lekkerder nie. Dit is 'n disproportief visbraai. Sommige traai jou. Gaan nie dieselfde wees nie. Maar ek het toe nie vis nie. Paul was baie stil mens met min woorde. Ja, ek wonder, sê mos in my mind of kaas gekoop as ek dit sien. Maar vir min woorde maar ek tog sê goed gesê, nê. En dan was kosbare woorde. Ons het altyd geweet die pa ons almal het. Dit het pa se gesig gewys met elke kuiertjie. Ek is so dankbaar vir die goeie tye wat ons saam gehad het. Van lange grappies en lekker geselsies tot al ons avonture saam. En ek is voor vertel, ek kan nie vir die grappies herhaal vandag nie. So ek sal maar net neer. Dankie dat pa my altyd ondersteun en aangemoedig het. Pa was baie hardwerkend. Dit was 'n voorbeeld wat gemaak het ek die man is wat ek is vandag. Ek gaan daar rooi bakkie wat pa mis nie daar. Die straat het verseker in mense verloor. Die laaste tyd was maar 'n moeilike tyd in pa se lewe. Maar pa het nie eendag geklaan nie. Wat 'n voorbeeld ons almal hè. Dit het altyd goed gegaan. Selfs met al die pyn wat pa ons verdra, het pa nie geklaan nie. Maar pa is nog gelukkig in die hemel met oupa en ouma en pynvry. Ek weet pa hou 'n oogie vir ons van hoor. Tersius, Rita en Lia, van pa en oupa verskriklik baie mis. Baie baie liefde tot ons mekaar weer sien. En dan 'n kort briefie verstaan kort is wag. My ouma, Arend, 45 jaar getroud. 42 jaar saam. Wie so maandag middag weet, dit was ons laaste gesels. Die stil van kom, sy het altyd bewaar. Dis dit. Dat ek vra om 'n liedjie te speel en julle is welkom om saam te sing oor die liedjie. En dit klink as 'n liedjie vir die dodes op die skerm te lees. Julle kan besit en staan en staan waar in die bos staan is welkom. Love my Lord, you
Edu Brandt. Goeiemôre almal. Namens Zed Tersius. Perdie. Familie vriende. Welkom en baie dankie. Skielik dryf die Heilige Gees 'n knop in my keel. Dankie vir al se teenwoordigheid hierso vanmôre. Dit was sterk. Dit wys vir ons die wys vir my dit sal nou uitkom. Dit wys vir ons die rol wat ware boedie is het vir ons al gek in ons lewe gespeel. En as hy vandag sy wees raak en sê nog lang praatjies in my beroem, so ek gaan in my kont hou en denk, ek voel my, my woord raak dood, beebara, ek wil net by julle net by julle achterlaat dat net net weer in het woord gewoon gewijzig wat die grootste instructie is wat Jesus voor ons gegeet. En dit is liefde. Onvoorwaardelijke liefde. Waarom het met die minste mond in voor die weg gekom. En hy was redelijk geseerd met soveel vriende en familie. En hy maak saak wat sy stort in sy lewe gevoed het nie, het hy nog steeds allemaal met respect en met liefde gehanteer. Hy was ja, die dag van sy lewe een voorbeeld van ons van vriendelike betraagsigheid en om sy medemens lief te hê, naam te gee. Dit is hoekom al wat die sit vanmôre daarvan kan getuig en laat het vir ons net weer opnuut vir ons roer, soos wat die Heilige Gees dat vir ons baie emosies gee vanmôre en vir ons net weer ons hart oppak. Laat ons nooit daai glimlag, daai vriendelikheid, daai oogies, daai onbaatsigtige omgee en daai onvoorwaardelike liefde vergeet. En ek het ook bietjie gekyk, die woord Barend of die naam Barend het 'n Germaanse
Nederlandse oorsprong, wat beteken sterk beer. En namens ons allemaal, al die broers en sisters die so groot ons, bewaar ons sterk beer nie. Ek wil met namens ons allemaal sê, ons vier nooit. Daai liefde, wat jy net vir ons gewys het, waar ons die voorreg gehad het om dit te deel en te beleef, sal ons altyd koste. Baie dankie. Baie dankie, baie besondere woorde, dit is baie spesiaal. Liefde, dis wat ook baie weergekom het in die boodskap wat gelees het. Liefde, liefde, liefde. Baie spesiaal, dankie. Sterkte vir jou. Is dat enige ander familie of vriende, as ek twee, drie mense aansig het dat iets wil sê? Is dat iemand met dat iets wil sê? Die familie net op sosiale waar ek ons slides ook gemaakt, dat ek goede van het wees, het een herinnering in, wat ons ook weekens sal wees op die liefde en die dinge. Didn't know today would be your last. That I had.
die herinneringen van die video toen ik was gedoopt, leidingen, en tijdens een aardje dat ik het goed kunnen volgestaan, zodat liefde die jullie betreft. Jullie goede voorbeeld gehad van liefde omgeer en de beklaring. Goed kunnen volgestaan die jullie betreft. Bid dat jullie dit ook zouden doen, die genade daar is ontvangen. En dat jullie zegt, jou ook, bid dat die baie genade is ontvangen, die troost is ontvangen. Die dat die kreeg van jou met die vers, en die kan mijn kinders, en die klein kinders op hulle oma, hou vir hom, hou die mooie in die gedagtes, hou daar vast, ja, is gaan mis, hou vast nie mooi. En ek wil so een dankie sê vir Barak vir sy voorbeeld van liefde en om nie te kla nie, die spuitomstandighede, het baie mooi voorbeeld of het om kan bedank. Bedankie is een klein woordie en soms sê mens het ook net is nog een woordie, maar uit die diepte van die hart uit sê die familie die volgende is my lys van bedankings gegee. Ek hoop net dat ek uit nie dien daar vir ons verskoning na die van die soos hulle geskryf het dan uit. Ons as gesin vir elke bedank, besoeke, oproepe, boodskapies, ondersteuning, gebed en woorde van troos in die hartse tyd. Dankie van die bystand en liefde waarmee hulle ons toevoeg in hierdie dae. Baie liefde en dankbaarheid. Dankie allemaal. Dankie aan die familie vrede. Ons bedank wat ons hoor, hospitaalse personeel, wat so mooi na Barak gekyk het, dat die hospitaal, dankie ook aan Blue Cream Funerals vir die fantastische dienst, die moeder tyd. Dankie ook vir die Ingrid Kerk, nou sy vier, ja die hande wat vandag achter die sterren help. En dan die dit sê ek so, die my baas houwe, wat die sterren en die hende taak af. Thank you to Junior, who is always a little to help. Thank you to the Anne for all the love and care and driving you around. Baie dankie aan jou Laurens, die prachtige blomme. Thank you, Dennis Manfield, dat het dan op de printing. Baie dankie aan Selene, wat met die liedjes gehelp het. Baie dankie aan Berlin, Azan, Jonah, Leonie, Leona, Marina, Marita, Bianca, Heini, Edus, Assie, Rijn en Ria, van die lekker eetgoed. Baie dankie Marina, Esme, Brenda, Monika, dank aan sy lekker kos. Baie dankie aan Zenei, Tewan en Lia, en sy opa, soveel liefde en vrede geskaf het. En dankie julle die kleinkinders pak. En opa julle baie geniet. Die memories is verewig. Baie dankie aan Brenda en Aatje vir die saamstuk en slideshow en al die memories. Baie dankie daarvoor. Vir die verre travel en van die liefde en ondersteuning. Terses en Rita besame was met die hospitaal en daar net ons oorgenoem het en vir al die liefde en ondersteuning baie dankie. Baie dankie en dankbaarheid. Die familie die Heer so sê, sterkte mag jy getroost te gee in hulle visbraai. Ek wil dit is die toepassing, die visbraai. Misschien is dit die lekker om soms van die saamtrek, dan is die visbraai saamtrek. Dit lekker iets baie speciaal in die familie. Waarom en ook Dawie het altijd saam gekuier, Paar en Dawie het altijd saam gekuier, en het hy gesê, hy is die wicked guys van Chris Isaac as hy nog kan ons dit hier. So ons wil daarmee op afsluit die harde versoek wat waarom gehad het. So, en dan na die tyd kan familie en vrienden ook in die saal saam kyk
nog gedagtes deel met mekaar. En nog eens dankie vir almal wat die dag het gekom het en ondersteuning getoon het. En voor ze die liefst veel, kom ons sluit dit af met een gebed ook. Dankie Heere dat u die groot trooster is, dat u die geest vir ons trooster, vir ons ondersteun. Dankie vir die voorreg wat ons gehad het, om waar ek ook ken, vir die liefde, vir die voorbeeld. Dankie dat ons vandag aan hom kan dink, die mooie, die snaakse, maar dankie dat ons dit is kostbaar, en lief is as die familie. Dankie dat ons hier dat ons sal bystaan van ons mis. Dankie dat u ons liefde gee. Ons wil met allemaal sal wees vandag, jy seënige allemaal, betroos allemaal, seën allemaal. Ons wil Jesus Christus na, Amen. Thank you.
Baie dankie. Moes daar hier.